Welkom by Nuusnou, jou hoogtepunte van die week se nuus en menings, aangebied deur Nuusnou, die tydskrif vir besige mense. Sy voorganger is 15 jaar tronkstraf opgelê weens korrupsie. Nou kan ook die huidige polisiekommissaris, generaal Bheki Cele, in die pad gesteek word weens sy rol in omstrede huurkontrakte vir polisiekantore van sowat 1,7 miljard rand. Maar daar is ook ander redes waarom president Jacob Zuma liewer vir Cele moet vervang. 'n Skerp styging in aanrandings deur die polisie en meer as 1000 polisiewapens het die laaste jaar doodgewoon weggeraak. Maar sal president Zuma oorgaan tot aksie? Lees meer daaroor in die week se Nuusnou. Ook in die nuus. Suid-Afrika bestee miljarde rande aan onderwys en tog is daar chaos in so baie skole. Onderwysers is byna die helfte van die tyd nie in die klas nie en 'n matrieksertifikaat in Suid-Afrika is lankal nie meer 'n waarborg dat jy behoorlik kan lees en skryf nie. 1/5 van ons bevolking is boonop funksioneel ongeletterd en het skool verlaat voor graad 7 of was nooit op skool nie. Ons het gaan kyk wat dit vir die toekoms beteken. Wat maak ons paaie so gevaarlik? Is dit daardie 20 km/h wat jy vinniger as 100 ry? Die minister van vervoer reken so en wil die spoedperk op alle snelweë tot 100 sny. 'n Kenner sê dis eerder uitputting op lang ritte deur die Karoo wat die probleem is. Plus ons dra nie graag veiligheidsgordels nie. Die minister moet eerder sorg dat bestaande wette behoorlik toegepas word as om aan die spoedperk te torring. Baie mense versorg bejaarde ouers met deernis en begrip. Dink net hoeveel tawwer word dit wanneer daardie ouer ook Alzheimer siekte het. Wanneer hy of sy nie net vergeet hoe om kos te maak nie, maar ook hoe om te eet. Dis geen grap nie. Lees een vrou se aangrypende verhaal. Nuus, mense, sake en leefstyl. Bly elke week by met Nuusnou, die tydskrif vir besige mense. Nou te koop.